nos praise Him. Yes, hallelujah. Mateyatiyamol forla. Ayediyamal pala. Fayo. Bayawin pa may. Ayed. Ayediyamal pala. Bayawin pa may. Hallelujah. Let us praise Him. And Jesus is in with the best. Como suo menos preso. Israel perbuatan. Hey. Ayediyamal pala. Fayo. Bayawin pa may. Ayediyamal pala. Fabi. Bayawin pa may. Como suave. En los presos. Ayos y mucho best. Ay. Let us praise Him. Jesus is in with the best. Ayediyamal. Fayo. Bayawin pa may. Ayediyamal. Fayo. Como suave. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Shout out to the Yamal Pala. Come on. Ayediyamal. Come on. Como suave. Let us praise you, Ramon. Como suave. Let us praise you, Ramon. Ayediyamal. Fayo. Ayediyamal. Fayo. Como suave. Let us praise you, Ramon. Ayediyamal. Fayo. Ayediyamal. Yamama. Como suave. Let us praise you, Ramon. Let us praise you, Ramon. ¿Cómo están en el play?
Halleluja. Halleluja. As daar nou iemand is wat krag dra, dan is dit Jesus. As daar iemand is waarvoor die duivels bang is dit Jesus. Sy naam alleen dra gesag. Sy naam alleen kan mense losmaak. Sy naam alleen kan duivels laat hardloop. Sy naam alleen kan dit vanaand doen in hierdie tent. Sy naam alleen kan jou sondes vanaand vergewe. Sy naam alleen kan vanaand daai dronken van jou losmaak. Dis net Jesus. Dis net Jesus. Ek het gestaan gesê, dis nie Mohammed nie, dis nie Boeddha nie, dis net Jesus. Die Bybel sê aan hom is 'n naam gegee bo alle name. Die Vader het hom uitermate verhoog. Hy sit aan die regterhand van God die Vader, bekroon met heerlikheid en majesteit. Sy naam is Jesus. Jesus. Sê saam met my Jesus. Sê saam met my Jesus. Halleluja, terwyl jy Jesus sê, as daar 'n paar duivels wat bewe, as die hel op sy senuwees van die naam Jesus, Karababasaya, dit dra krag. Jesus, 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 Jesus. Kom aan kerk, kos lig Jesus se naam op. Jesus, Jesus, sê dit in jou eie woorde. Jesus, Jesus, Jesus. Ek kan nog nie worry. Jesus, Jesus, Jesus. Yes, yes, yes. Jesus se naam. Want as wat Paulus gesê het, hy sê dit my voorgeneem om niks anders onder julle te weet, behalwe Jesus die gekruisigde nie. Weet jy, hoekom het die kerk sy krag verloor? Want hy Jesus eenkant geskuif. Ons praat oor die movement en ons praat oor dit, maar weet jy wat ek ontdek? Ons praat baie min oor Jesus. En weet jy wat ek gesien in Handelinge? Sodra die apostels begin praat het oor Jesus, het die Heilige Gees begin werk. Het die Heilige Gees begin 'n ding doen. Want hy is hier om Jesus op te lig. Hy is hier om Jesus 'n werklikheid vir u te maak. Jesus. Sy naam is soet. Sy naam is soet. Sy naam is soos balsam. Hy word genoem Immanuel. Hy word genoem die lelie van die dale en is die mooiste van hulle almal. Hy word genoem die blinkmorgenster. Hy word genoem die vredevors. Hy word dit genoem. Dit is wie hy is. Dis wie hy is. Halleluja. Verstaan nie wie Jesus is? Verstaan nie wie Jesus is? Dit gaan oor Jesus vanaand. Dit gaan oor Jesus. Oor Jesus. Die Bybel sê niemand sal na die Vader toe kan gaan as hulle nie deur Jesus kom nie. Nie deur die stamapostelie. Nie deur koekbak vir die bazarie. Nie deur katekisasie klas loopie. Deur Jesus. Deur Jesus. Hy is die weg. Hy is die waarheid. Hy is die lewe. Dis wie hy is. Amen. As die Bybel sê, kan ons saam mekaar blaai na 1 Samuel 4. Ons is weer in Samuel. Halleluja. 1 Samuel 4. Terwyl jy blaai, jy moet nie agter soekie, want jy gaan dit baie moeilik van agter. Gaan kyk maar voor. Weet jy die lekker ding van dienste soos hierdie? Hulle sê altyd, hoe laat die diens begin. Maar hulle sê nie hoe laat hy uitgaan nie. Dat is die lekkerte. En ek gaan hier dobbel hier van vooraf, en ek gaan jou sommer lekker in die oor sit, as ek sien jy kyk op jou wats. Halleluja, ek gaan nog nie so buite orde wees nie. God werk buite tyd, maar in tyd. Amen. Halleluja. Die gesag van die Here is op hierdie diens.
Kom ons lees saam mekaar in 1 Samuel 4. Gaan ons 'n paar verse saam met mekaar lees. Verse 11 sê, die ark van God is ook geneem. En die 2 seuns van Eli, Hofni en Pinias, het gesterwe. Ons het gepraat gisterand of eergisterand, as God iets sê, dan bedoel hy het. Hier sien ons dat hier in hierdie versie kom die profesie in vervulling. Volg my. Vers 19 sê, en sy skoondogter, die vrou van Pinias, was verheen in haar swangerskap. Toe sy dan die tyding hoor, dat die ark van God geneem is, en dat haar skoonvader en haar man gesterf het sy haar krom gebuig. As jy geboorte gee, as jy wil geboorte gee aan iets, kan jy nie nog reg opstaan nie. Jy kan nie nog reg opstaan nie. Dat God vertrou dat hy vanaand mense plat sal slaan, dat mense vanaand sal buig onder die tentdoeke. Halleluja. Die Bybel sê, en dat haar skoonvader en haar man gesterf het sy haar krom gebuig en gebaar, van haar barenswee het haar oorval. En terwyl sy op sterwe lê, sê die vroue wat by haar staan, wees nie bevrees nie, want jy het 'n seun gebaar, maar sy het nie geantwoord en dit nie ter harte geneem nie. Here Jesus, die laaste vers, bly by my. Maar die seentjie Ikabod genoem en gesê, weggevoer is die eer uit Israel net tot daar. Kom ons buig ons harte. Vader, dankie dat ons agterkom dat U is in ons midde. Geen vertoning vanaand nie, maar ons wil 'n glimpse hê van die werking van God in hierdie diens. Ek wil bid vir die manifestasie van die Heilige Gees. Ek wil bid dat U vanaand op mense sal kom in die naam van Jesus. Ek wil bid, Vader, kom U vanaand in oortuigingskrag. Ontmoet U vanaand met mense. Doen vanaand dit wat in U hart is, in die naam van Jesus. Ek wil bid dat elkeen wat in hierdie tent is, hierdie waarheid sal glo, Here, dat hierdie waarheid deel sal word van hulle lewe. Ek wil bid vir die hamer van God om dwars deur te trek. God slaan plat vanaand in die naam van Jesus. Ek bid vir die krag van die Here. Ek bid vir die Heilige Gees uitbarsting aan hierdie plekke in die naam van Jesus. Ek wil vanaand saam met U praat oor kom huis toe. Sê vir iemand langs jou, kom huis toe. Yes, kom huis toe. Sê vir iemand langs jou, kom huis toe. Hoekom stap jy rond, kom huis toe. Kom huis toe, kom huis toe, kom huis toe. Ikabod, kom huis toe vanaand. Ikabod, kom huis toe vanaand. Hierdie gedeelte wat ek vir julle gelees het in my volg, handel oor Eli wat sy 2 seuns verloor het. En die Bybel sê dat die Filistyne het die ark gesteel by die Israeliete. Jy moet vanaand saam met my stap. Here, ek is diep opgewonde. En die Bybel sê dat Pinias en Hofni sterwe as gevolg van hulle arrogansie.
Nee, hulle het hulle dik geëet van die offers wat die mense gebring het. En ek gaan nie vir jou suster skiet goed gee vanaand wat jy wil tiendes gee nie, maar ek wil vanaand sê, daar's mense wat die kerk se geld steel. En dan steek ons aan 'n hoog aan die lig op, aan die worship, en dit lyk ons is besig om vensters te was. God moet ons vanaand help. Yes, hulle moet goed regmaak. En die Bybel sê dat Eli was baie besorgd oor die ark van die Here. En ek wil vanaand in kort stilstaan by die gedagte, is jy nog besorgd oor jou sielsaligheid? As jy nog besorgd oor die teenwoordigheid van God, as jy nog besorgd oor die salwing, as jy nog besorgd, as jy nog besorgd, Ikabod, kom huis toe. Here Jesus. En die Bybel sê dat daar kom 'n boodskapper aangehardloop na Eli toe, terwyl hy op die stoep sit, en hy hardloop met 'n boodskap, want hy kom van die vegveld af. Ek wil graag in die week ook nog praat oor die boodskappe, want ons leef in 'n tyd wat ons boodskappers kry wat hardloop sonder 'n boodskap. En die boodskappe hardloop. Volg my. 'n boodskappe was geken aan sy hardloop. Aan sy manier van hardloop. Het die man gesien, die man kom met 'n slegte boodskap of met 'n goeie boodskap. Ons leef in 'n tyd waar ons boodskappers kry wat net op ywer hardloop. Daarom lê die werk van God uit mekaar uitgeskop. Ikabod, kom huis toe vanaand. O, Here Jesus, kyk vir my. En die Bybel sê dat toe die boodskapper by Eli aankom, toe sê hy, hoor hierso, jou 2 seuns het gesterf. Wat 'n bittere boodskap. Dink jou aan, iemand kom vanaand by jou en sê jou kind is nie meer daar nie. Dank wat het doen aan 'n ouer hart. Here, kom vanaand met 'n boodskap. Die salwing is nie meer saam met jou nie. Doen dit vanaand iets in jou binneste. Doen dit vanaand iets aan jou hart. Kind van God, doen dit vanaand iets aan jou binneste. Ikabod, kom huis toe. En hy sê die tweede ding vir Eli. Hy sê die ark is ook weg. Hy sê die ark is ook weg. Die ark symboliseer die teenwoordigheid van God. Dit is ook weg. Hy sê vir Eli, die salwing is ook weg. Hy sê vir julle, die krag is op weg.
Die heerlijkheid is ook weg. Die zielenlast is ook weg. Die passie is ook weg. Die ijver is ook weg. Die discipline is ook weg. Die orde is ook weg. Die genezing is ook weg. Die olie is ook weg. Onthou jy hoe jy die drade moes kruipen om by kostbare siele uit te komen. Maar dat is ook weg. Dat is ook weg vanavond. Dat is weg. Die ark is uit Slangrivier uit. Die ark is uit Slangrivier uit. Onthou jy hoe jy heiligmaking geleef het. Dat is ook weg. Onthou toe God met jou gepraat het en jou binneste uit mekaar uitgeruk het, dat is ook weg. Ek gewaar hoe 'n salwing op hierdie plek val. God wil jy terugvat na die ou paaie toe. Slangrivier, Ikabod, kom huis toe vanavond. Yes. Dat is ook weg. Hij komt bij jullie en hij zei die ark is weg. So wat het betekent, die oorwinning is ook weg. Die orde van God is ook weg. God heeft de orde. Dis eers bekering, dan doop, dan leer, dis ook weg. Van die goed is nou omgedraai. Nee, eers 'n prediker, daar wil hy aangaan. Hy ken die God nie, hy sien as geroepie, hy sien as bekeerie. Here Jesus, Ikabod, kom huis toe vanavond. Ikabod, kom huis toe. Kom huis toe, sy egte man, kom huis toe. Dat is weg. God het met jou baie jare terug gepraat oor voltyds in bediening. Hierdie woord is net vir sommiges. Moet nie jy hardloop nie. Hierdie woord net jy gaat weet as het God is wat nou hierdie woord vir jou gee. Hoor my mooi. God het lang met jou gepraat oor voltyds in bediening, maar jy is nie bereid om die sekuriteit prys te gee nie. Ikabod, kom huis toe. Ikabod, kom huis toe. Volg my. Suster, raak rustig. Ek bid nou in die naam van Jesus, dat God ons sal bedien in die naam van die Here. Ek bid nou vir totale kalmte in Jesus naam. In Jesus naam. Suster, raak rustig. Ikabod, kom huis toe. Kom huis toe. Die orde is weg. Ek het al in kerke gepreek wat ek gesien het, dat Ikabod is die mini-kerkie. Predikers wat dikwels rook, predikers wat dronk is, predikers, Ikabod, kom huis toe, Ikabod, kom huis toe. Kom huis toe vanavond. Hier stap ek. Kyk vir my. Kyk vir my. Kyk vir my. Kyk vir my. Die Bybel sê dat Pinias het 'n vrou gehad
Ja, hy was nie eens bevoorreg om sy eie kind te sien nie. Hy was 'n pastoriekind. Hy het gebly in die tempel, maar hy was nie bevoorreg om sy eie kind te sien nie. Hier kom 'n woord. Jy gaan nie bevoorreg wees as jy nie vanaand jou lewe op die altaar gaan lê nie, gaan jy nie bevoorreg wees om deel te wees van hierdie herlewing wat God besig is om voor te berei nie. Jy sal dit nie smaak nie, jy sal dit nie sien nie. Jy het miskien daarvoor gebid, maar as jy nie vanaand terug gaan kom nie, gaan jy dit nie sien nie. Die ark het 'n belangrike rol gespeel. En ek wil vandag met u praat oor net sekere mense kon die ark dra. Net sekere mense kon die ark dra. Suster, kan van die susters net saam met die suster gaan bid. Ek wil totale stilte hê. Ek wil totale stilte hê. As jy 'n arkdraer wil wees, moes jy uit die Lewiete uitkom. Die Lewiete was die priesters. Hulle was die uitverkiestes, kyk vir my. Hulle was die uitverkiestes. En vanaand sit hier draers van die salwing. Maar jy is lankal nie meer by die plek waar jy moet wees nie. Jy ken nie meer God se stem nie. Jy ken nie meer die salwing nie. Jy ken nie meer die heerlikheid nie. Jy weet nie meer wat dit is om nagte deur te bid nie. Jy weet nie meer wat dit is om hospitaal besoeke te doen nie. Jy weet nie meer wat dit is om te gee vir die werk van die Here nie. Jy weet nie meer wat dit is nie. Van jy so wêrelds begin word. Die Filistyne is op jou spoor vanaand. En die ark word gesteel. En die Bybel sê dat Eli, toe hy die tyding kry, toe val hy agteroor en hy sterwe. Ja, ek het my eens verstaan vanaand. Ek is moeg van kerke. Ek is moeg van konsert. Ek verlang ou dienste van God mense se binneste oopgekloof het. Ek verlang dienste waar die salwing op mense gekom het. Ek verlang dat waar mense in berou vir God erken het. Hier kom het. Bid jy nog oor klere wat jy moet aantrek? Of gaat koop jy net? Heiligmaking. Ek wil die klere preekie, wat ek vanaand wil sê is, as jy in Mr. Price instap, vraag jy nog, Here, gaat hierdie rompie by my pas? Ken hom. Jy voel nie eens meer sleg oor jou vloekery nie. Jy dink is kwaai. Heiligmaking sal ons moet lewe. Ons sal het moet lewe. Almal wil op die voorgrond wees. Almal wil op die voorwag wees. Maar niemand is nie bereid om voor God te staan nie. Hoor wat sê een van die evangelieskrywers.
Hy sê die volgende woorde. Hy sê, gaan in jou binnekamer en bid dan tot die Vader wat in die verborgenhede sien, en hy sal julle aan die openbaar vergelde. Baie mense soek die openbaar moment, maar niemand soek die binnekamer nie. Baie predikers gehoor, baie ywerige jong manne gehoor, maar hulle het nooit gebly staan op die verhoog nie. Van hulle het nooit geleer wat het is om agter die toetere God te soek nie. Hulle het nooit God toegelaat om hulle karakter te vorm nie. Dis net met die gawes. Hoe praat die manne? Die gawe en daai gawe. Maar vra net om die stoele te kom pak. Vra hom net. Dan gaat jy nou sien wat kom uit. Ek kapot. Kom huis toe. Maak jy gereed vir dit wat nou gaan gebeur. En die dogter, die skoondogter van Eli is besig om in kraam te gaan. Sy is besig om geboorte te gee aan iets wat die binne is. En die Bybel sê, toe sy hoor dat die ark weg is, en dit is so bitter ontstel, dat sy die seun genoem het, Ikabod, wat beteken, die eer van God is weg. Wat het beteken, die salwing is weg. Wat het beteken, die boodskap van heiligmaking is weg. Wat het beteken, die orde is weg. Die doping met die gees is weg. Vasting is weg. Nagte teebid is weg. O, Here Jesus, onderdanigheid is weg. Diensbaarheid is weg. Dis weg. Dis weg. Ikabod, kom huis toe. Ikabod, kom huis toe. En hy sit vanaand te Ikabod aan hierdie tent. Eens op 'n tyd het hy salwing gedra. Eens op 'n tyd het hy nie omgegee, of dat nou kos is, of dat nou geld is, maak nie saakie. Jy het gewerk vir die Here, want as jou passie, as jou hart, as jou roeping, as jou assignment, God het sy werk op jou gesit, God se handtekening as op jou lewe. Ikabod, kom huis toe. Weet jy wat sê die Here vir my? Nou, is baie Ikabod wat gesê het, wat sê, ek soek ietsie hoor. Ek soek ietsie beter. Moenie iets beter soekie. Die pad vorentoe is die pad terug. Die pad op na die salwing toe is die pad af. Kom terug na die ou paaie toe. Kom terug na die voete. En nou gebruik ons die term, nee, ek is nou meer verlig. Wat se verlig? Sy's 'n vallig man. Ek is meer verlig. I'm now a preacher. It ain't your business.
Because God is God. Come on now. Kom terug, Slangenrivier. Kom terug. Ik kapot. Ik kapot. Ik kapot. Ik kapot. Ik kapot. Kom huis toe. Kom terug naar die waarheid toe. Krijg je meestal open belijdenis. Ik praat hier van die belijdenis. Vergeef mij, vergeef mij, vergeef mij. Ah. Plaat het jou nog. Als iemand jou iets aangedoen heeft, dan kan je niet gaan slapen. Je moet naar je zuster, kostmaak is samen. Praat jou nog. Ik kapot. Kom huis toe vanavond. Kom huis toe. Kom huis toe. Baie mannen gekry. Dus ek van een plek. En nou sien die man, ek is een jong man, nou kom hy. Ek is apostel. Sy kry nie meer mannen, stel hulle meer voor as diensknegt nie. Hulle wil nie meer dienaars wees nie. Hulle wil konings wees. Hulle wil gesien wees. Ek kapot, kom huis toe. Ek kapot, kom huis toe. Gee my vanavond een kapot in die plek. Wat gewillig is, dat God jou hart oopkloof. Dan wys ek jou iemand wat God op die magtigste manier kan gebruik. Wys my vanavond iemand met niks in sy kop nie, maar met alles van God in sy hart. En ek wys jou iemand wat God magtiglik kan gebruik in die tyd waarin ons leef. Maar jy moet vanavond huis toe kom. Waar is jy huis vanavond? By die kruis. Waar is jy huis vanavond? By Jesus. Waar is jy huis vanavond? Jy moet vergewe. Waar is jy huis vanavond? Jy moet 'n vars oorgawe maak. Waar is jy huis vanavond? Jy moet vanavond vryspreek. Waar is jy huis vanavond? Jy moet vanavond kom en bely. Ek kapot, kom huis toe. Kom huis toe. As vanavond sagte touw wat val baie diep. Niks gerasie, niks geskree nie. Eenvoudig, plat, verstaanbaar, van Ikabod moet vanavond huis toe kom. Ek maak klaar. En sy noem hom Ikabod, wat beteken die teenwoordigheid van God is weg. Dit lyk vir my onder die salwing gesê, ons as nie meer bekommerd oor die salwing wat nie meer in ons dienste is nie. Ons as nie meer bekommerd nie oor siele wat nie meer na die Here toe kom nie. Die kinders van God is deesdae soos drug addicts. Kom klap net 'n bietjie aan, ek wil net 'n bietjie onder die salwing kom, dan gaan ek terug, dan kan ek eers leef vir Jesus nie. Ek soek net 'n geskree en 'n geraas, maar niks van God in my hart nie. En weet jy wat sien ek? Ons godsdienst begin word soos die godsdienst van Baal, van hulle het geskree en geraas en op die drome gekap, maar daar was niks nie. Niks. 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 Die glans as nie meer daar nie. Ek kapot. Wil jy nie vanavond huis toe kom nie? Wil jy nie vanavond vrede maak nie?
Wil jy nie vanaand weer hê dat God moet sy orde terugbring in jou huis nie, mama? Wil jy nie vanaand hê dat hy moet die regeerder wees in jou huis nie? Kom huis toe, Ikabod. En die beste van alles is, die Vader staan en wag vir jou, Ikabod. Hy staan oop arms. Dat is die vaderlijke hart van God. Dat is waarom hy Jesus gestuur het na hierdie wêreld toe, dat ek en hy nie hoef verloren te gaan nie. Jy het nie nodig om te sterf van kanker nie. Jy het nie nodig om te sterf van HIV nie. Die verlosser, die geneesheer is vanaand die, maar Ikabod moet huis toe kom. Ikabod moet vanaand kom. Kom. Ek hou niks van die ding wat mense sê, dit is maar my siekte nie. Ek erf het by my ouma nie. Nee, Ikabod, kom na die genesing toe vanaand. Bro, ek kan nie vrykom van die drankie. Ek kan nie vrykom van die rookie. Dan wil ek vir jou vra, waarom het Jesus dan gesterf, as jy nie kan vrykom nie? Hy wil jou vanaand losmaak. Hy wil vanaand sy eer herstel in jou lewe en in Slangrivier. Maar jy moet vanaand sê, vanaand kom ek huis toe. Ek is soos 'n rondloop hond, maar ek kom vanaand. Almal se oë gesluit in die tent. Ikabod kom huis toe. Kyk vir 'n oomblik in jou eie lewe. Daar was niks geraas vanaand nie. Vanaand het God se woord met mense gepraat. En ek het gebid in my stilte tyd, toe sê ek, Here, laat dit wees soos in Handelinge, wat die Bybel sê, en die woord van die Here het hulle diep in hulle hart getref. Hy is vanaand 'n salwing om los te maak. Ikabod, dat jy nie vanaand vry spreek nie. Wil jy nie vanaand bely nie? Wil jy nie vanaand eerlik wees met jouself nie, Ikabod? Wie gaan vanaand die eerste een wees wat sê, ek kom huis toe vanaand? Dan staan jy op jou voete en jy kom na vore. Wees vanaand die eerste een wat sê, ek kom. Prys die Here! Prys die Here! Prys die Here! Prys hom! Prys hom! Prys hom! Prys hom! Prys hom! Prys hom!